En waghalse wys hulle vuurwarmslag by die randse skou. Twee Suid-Afrikaanse waghalse berei tans voor vir 'n aanslag op hulle eie Guinness wêreldrekord vir die langste rit op 'n motorfiets en sy span deur 'n vuurtonnel. Enrico Skooman en André de Kok hou reeds die rekord vir die vuurtonnelrit met 'n afstand van 74,5 meter. Die twee waghalse het gisteraand 'n vertoning by die Randse skou gelewer om die publiek te wys hoe dapper hulle werklik is. Skooman, 'n fotograaf van beroep, ry die motorfiets. Hy het verlede jaar saam met de Kok die rekord opgestel. De Kok, die passasier in die syspan, is die motorredakteur by 'n dagblad. Hy is ook die houer van 'n paar ander Guinness rekords, maar hy beplan om die gevaarlike stokperkie vaarwel toe te roep na die volgende aanslag op die rekord. Die staalraamwerk is 25 meter lank. Karton word aan die raam gehang. Die karton word met diesel geweek en net voor die rit word petrol bygevoeg om ontbranding te verseker. Die tonnel word sekondes voor die rit aan die brand gesteek en die twee jaag die 900 grade inferno in. Maar wat besiel iemand om so iets te doen? Weet jy, ek dink is maar die adrenaline. Ons het hierdie gedreisies gejaag aan mee, dit is maar goed wat in jou bloed is, jy weet, dit is swaar. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Duidelik, ek is net mal as ek op die ding klim. Hoe sal 'n ou oom soos ek nou 'n thrill kry deesdae? Jy weet, as ek dit nie self bewerkstellig nie. Jy weet, my drank, reisies en meisies het my nou gebring tot hier waar ek in my lewe is. En al wat ek nou nog kan doen is die reisies. Die twee sal die toertjie elke aand van Paasnaweek by die skou herhaal en beplan om hulle rekord van jaar te verbeter. Eers na 85 meter en uiteindelik 100 meter en dan uittrede. Hannes Reyneke, SAK nuus, Nazrek. Ons sluit af op 'n ietwat besadiger noot.